programme begin. Ons gesels vandag met die jammer. En ek wil nou by jou weet, Aarde, waar kom hierdie naam van jou vandaan? Ek kom in die H-A-T vandaan. Jammer, ja, die oorsprong van dit. Iets wat 'n man nie graag sê nie. Wat was die motivering agter dit? Kyk, jou geboortenaam, mag ek dit maar sê, is Henry. Ja, dis Henry, ja. Dis my geboortenaam. Nee, die oorsprong van jammer, ek dink dit het in 2016, 2017 al begin met my die idee van die woord as 'n musiekprojek basis. En net basis, al my musiek het altyd so na 'n plek toe gegaan waar 'n mens altyd wil sê, basis, jy weet, jy wil vir almal jammer sê, konstant, en jy weet nie altyd hoe nie. En dis toe ek besluit het, maar weet jy wat, noem die projek jammer. Want almal moet toch maar op 'n tyd vir iemand jammer sê. En ons wil nie altyd nie, maar ons moet. Want lewe sal 'n beter plek wees natuurlik as ons dit doen. En as dit opreg gedoen word, want dis nie net van jammer nie. Jy het dit nou jou naam genoem, ek dink jy neem dit baie ernstig op. Ja, of course. Ek dink dis die groot ding is dat mense moet dit opreg bedoel en vir die woord opreg. Ek dink dit is 'n baie goeie tema eintlik ook vir jammer. Die musiek is ook opreg. Jy weet, dit is alles daar binne is waarheid. Dis nooit 'n leen wat vertolk word deur die musiek nie. En nou gaan ek vir jammer vra om vir ons te sê waar het Henry groot geword en waar kom hy vandaan? Wat het jy wat het musiek in jou wakker gemaak? Yes, as jy gaan kyk daarso op die horison, dan gaan jy niks sien nie. So dis daar in die middel van nêrens 'n dorpie met die naam Appington. Dis waar Henry oorspronklik vandaan gekom het. Hy het toe hy 7 was begin klavier speel en eintlik nooit gedink hy gaan musiek doen nie, maar toe na 'n tyd toe begin raak sy eerste liefde natuurlik musiek en dis binne meer die agterstorie van Henry. Nadat jy gematrikuleer het, het jy pad gevat? Ja, nee, ek het pad gevat. Ek het Pretoria toe kom trek. En het jy dadelik toe nou begin met jou musiek? Jy het besluit dis jou werk, jy gaan nie iets anders doen nie. Ek dink dit is een van die goeders is dat dit is alles 'n lang pad om te stap. Jy weet, dit is nooit 'n geval van jy begin het en daar was jammer natuurlik nie. Jammer is nou, ek noem altyd, dis daai cherry op die koek gewees van al hierdie klomp stories. Daar was baie projekte wat gebeur het. Ek het 2014 het ek in Pretoria geland. So ek dink dit was, uit daai tyd uit was al seker 5 of 6 verskillende projekte gewees. En dit was ons die fondasie gewees van jammer natuurlik. En dit was my onderbewussyn wat dit klaar gebou het. Het jy 9-to-5 werk ook? Ek is in IT. Ek dink nie ek is die mees tech-savvyste persoon om te weet presies wat maak jy nie, maar ek kan vir jou definitief dit verkoop. Die liedjie waaroor ons nou gaan gesels is Somerson. Waar het Somerson lewe gekry en wat is die essence van hierdie lied van jou? Somerson vorm deel van die volle album wat so 2 weke terug vrygestel was. Somerson se geboorte het gebeur weer eens in Pretoria en het was eintlik in die wintermaande geskryf. Dis maar gewoonlik in die winter dan voel 'n mens altyd so wat het jy en wat het jy nie. As jy nou verstaan wat ek probeer sê en ek dink die groot ding toe vir my daar was gewees dat 10 jaar kan partykeere voel soos 10 minute, maar 10 minute kan ook voel soos 10 jaar, hang net af hoe jy daarna kyk. En ek dink dis maar die oorsprong gewees van Somerson vir my. En jou ander musiek, Henry, het almal hierdie diep boodskap? Ja, ek dink hulle almal het tot 'n mate. Toe ek die album nou klaar gemaak het, was dit, kyk, ek rekord alles self, ek is baie bevoorreg om my eie studio te langs my slaapkamer, so dis nogal baie cool altyd om net in te gaan en te skryf, maar hierdie album was vir my baie groot legkaart geweest, want dis 'n klomp verskillende persoonlikhede van myself. Ja, jy gaan definitief 'n vroliker afdeling kry en jy gaan natuurlik 'n hartseder afdeling kry van die album. Wat is jou album se naam? In my kop. As jy die sin maak, is dit jammer in my kop. So ons leer jou ken soos wat jy jouself leer ken. Dis eintlik 'n biografie wat jy vrystel. Ja, ek dink dis letterlik wat dit is. Dit is een groot legkaart selfs nog vir my. En mag daar nog baie wees. Ek hoop daar's vreeslik baie stukkies wat jy met ons kan deel, hoor. Jammer, op watter platforms kry ons jou en uit die aard van die saak gaan dit nou jammer wees, maar jy moet ons help om met jou nie te mis nie, asseblief. Hoe gaan ons te werk? Okay, eerstens is voordat ek sê van al die platforms waar dit beskikbaar is, ek moet net dankie sê vir elke liewe ene daar buite natuurlik, wat natuurlik tans dit al luister. Ons het nou al 140.000 strome
op hierdie album, wat ek dink is verskriklik goed vir die eerste album natuurlik. So dankie vir almal daar buite wat het luister. Die muziek is beskikbaar op alle digitale platforms. Denk jy van die grootstes is maar seker Apple Music, Spotify, Deezer, Jux en die lijst gaan ons maar aan van alle digitale platforms. So dis waar jy het kan kry. En as jy nou, jy is daar in Pretoria rond, maar ek vermoed jy doen seker ook optredes en konserte. Ja, ek het natuurlijk my eie booking agent, dit is deel van fanbase management, hulle is die ouens wat die bookings doen, vir enige media vrystellings, het ons vir Lydia Winchester natuurlijk, wat ook daar is, baie dankie vir Lydia weer eens, om uit al die goedkies by mekaar ook vir my te sit, so ja, ons doen konserte, ons doen alles. Gaan ek net op sosiale media in en ek tik jammer, of in Google, dan kry ek jou. Die snaakse story van jammer is, dat ek het nooit achtergekom, dat is een woord met die naam jammer in Engels nie. O, gids. Iets wat die radio actually blokkeer. Ek het nooit so ver gedink nie, 2021 was die COVID era, soos wat allemaal om maar gedoop het. Jy moet intik jammer Somerson, of jammer in my kop, as jy op Google gaan. As jy op Facebook gaan, kan jy jammer intik, dis ok. Op Instagram is het jammer muziek en ook op TikTok is het jammer muziek so met YouTube wat ook jammer muziek is. Het jou ooit iemand ontmoet wat jou laat voel soos die Somerson, die Somerson? Daar vertel jy jou geheime, gloor het maak jou levendig, jou levendig. Hey, wie is jy? Is nogal per toevallig dat ek en jy mekaar hier kry. Trek my nader en wat ek wil weet, die son skyn dalk helder, môre jy weet. Ek wil nie nog 'n oomblik verloor van ons twee saam. Ek wil nie nog 'n oomblik verloor van ons twee saam. Wanneer jy sê, hoe dan nou? Wanneer ek sê, sê dit weer dat ek dit kan voel. Jy sien ek voel, al wat ek voel, is die leemte binnen jou. Ek wil nie nog 'n oomblik verloor, van ons twee saam. Ek wil nie nog 'n oomblik verloor, van ons twee saam. Die man ton met wat jou laat voel soos die Somerson, die Somerson. Daar vertel jy jou geheime, gloor het maak jou levendig, jou levendig. Ek wil nie nog 'n oomblik verloor van ons twee saam. Ek wil nie nog 'n oomblik verloor van ons twee saam. Die man ton met wat jou laat voel soos die Somerson, die Somerson. Daar vertel jy jou geheime, gloor het maak jou levendig, jou levendig. Het jou uit die man ton met wat jou laat voel soos die Somerson, die Somerson. Daar vertel jy jou geheime, gloor het maak jou levendig, jou levendig.